Op aarde gaan hier aan. Wat is dit? Wat is Hallo daar? Penelope Padda. Hallo Daniel. En hallo al die maatjies. Hoe gaan dit met julle? Ek sien nie eers vir julle nie. Hier staan so nog vreemde goed hierso. Wat is al die goed? Nee, jong, ek dink Elmien is seker weer besig om reg te pak. Sy hou daarvan om reg te pak hier in die huis, so ek dink dis wat hier aan. Okay. Ja. Ek sien hier's 'n paar boeke, ja. Het julle gehoor? Hy is hoor hierso ons soek boeke. Ja, Ons sal by die boeke daar by hulle gaan afgee as julle dit nie meer wil hê. is reg. Julle moet dit onthou. Ons kan boeke vat vir huis horison. Is reg, Paddatjie, ons gaan dit doen. Wie? Jy wat die hele Wat tyd is hierdie ding wat hier staan? Ek gaan nou daarby uitkom, maar jy wat die hele tyd loop en vra wat is dit? Wat is dit? Dit laat dink my nogal aan 'n storie in die Bybel. Ja. Baie mooi storie, maatjies, ek is seker julle ken dit. Dit staan in Eksodus hoofstuk 16 en die woordjie wat is dit wat daar gebruik word is die Hebreëse woordjie manna. Julle ken daai storie waar God op 'n stadium vir die Israeliete in die woestyn manna en kwartels gegee het. Wat gebeur het? Hulle was baie honger. Hulle het nie kos gehad nie. Toe is hulle 'n bietjie omgekrap. Toe is hulle vies vir Moses en toe sê hulle maar wat gaan hulle doen? En toe hoor die Here dat hulle so kla en die Here sê ek gaan vir julle kos gee. En toe gee hy vir hulle manna en manna beteken letterlik wat is dit? Want toe hulle dit sien, toe wonder hulle wat is dit? Wat is hierdie? En ook kwartels. Kwartels is mos 'n klein voeltjie. So die Here het vir hulle kos gegee om te eet. Ken jy daai storie, Paratjie? Ja, ek het al gehoor daarvan. Ek het nog altyd gewonder hoe lyk manna. Ja, die mooi van die storie is dat die mense op die ou end vir die Here vertrou het. Toe dit sleg gegaan het met hulle, het die Here vir hulle gegee wat hulle nodig gehad het. En ons moet dit altyd ook onthou dat wanneer dit sleg gaan met ons, dan kan ons dit sê, ook sê vir die Here en glo en weet dat die Here ons help, dat hy ons hoor, né? Nee? Ja, dis baie lekker om te hoor dat Jesus altyd luister as mens met hom praat. Hy luister altyd, ja. Maar jy wou geweet het wat hierdie is, né? Nee? Ja, wat Okay, ding is dit? Nou hierdie ding noem mens vergietes. Vergiethouer. Nou mens gebruik Vergietes. ja, ons gebruik dit in die kombuis as 'n mens as jy groente afspoel of pasta voorberei, dan gebruik jy so iets. Wat het jy gedink is dit? Ek het gedog dis 'n helm vir aliens of iets. 'n Helm vir aliens. Ja, ek weet nie of jy ooit aliens gaan kom, maar as jy ooit aliens sal kom dan kan ek ten minste maar sê ek het 'n helm met, Dan maar is jy gereed. dan is ek gereed, ja. Sjoe, maar ek raak skoon honger as ek so hoor van die pasta en die lekker groente. Maar elke keer as ek en jy praat dan is jy honger. Ek is ja, jy is reg. Ek is maar altyd honger. Jy is maar altyd honger. Maar dan moet ons maar gaan eet. Dan moet ons maar vir die maatjies iets groet, dan kan ons vir jou ietsie kry om te eet, hoor? Ag, dankie Daniel. Dit sal lekker wees. Gaan jy vir my 'n bietjie pasta maak? Ek sal vir jou 'n bietjie pasta maak. Okay. Oeps. Tata maatjies. Bye.